Nou, dis wat ek by jou wil vra. Ek weet, because obviously, het is so goed dat inpakke mense gesê lewe gemaakt. Die vetkoeke. Ja. Is die rechte vetkoeke? Ja, groot vet mins vetkoeke. Was the real thing. Het jy nie gesien hoe dik raak ons nie? Nee, na daarom vraag ek. Want ek bedoel, het was baie lang op die lig, daarom vraag ek, was hy genuine, was het real vetkoeke? Dit was rechte vetkoeke en Willie het insist om hulle altyd te proe. En ons het hulle geëet en ek na 5 jaar, toes ek pregnant, thank goodness, in die show. Ja. Want ek was eindelijk nogal dik, ten die einde van die reeks. Van al die vetkoeke? Van al die vetkoeke, ja. Wow. En wie, mens kan soveel gesprekke hee oor vetkoeke. Dit is, ja. Dit is een Suid-Afrikaanse icoon. Icoon, ja. Ja, dit is soos een koeksister en een vetkoek, daar, en een samosa. Daar is nie sikke goed oorsee nie, verstaan jy? Ons is bezig om nou kookshow te doen, ek moet nou shut up, nee. Ek weet nie, maar ek lyk so as jy dit sê, want dit klink reg, as ek het sê, klink het verkeerd. Hoe nie? As jy dit sê, klink het lekker. Is het? Ja, ja, ek lis soek soma nou vir het. Is het? Ek lis soma nou. Sal ons gaan? Ek lis vir... Is jy lis vir die vetkoek daar, Nigel?